Ja, so wonderlik om vanmorgen weer die genade van Jesus te ontvangen. Dat hy vir ons vanmorgen weer opgewek het met nieuwe kracht, nieuwe deursettingsvermoe, nieuwe liefde. Jo, ons het mys nieuwe liefde vanmorgen weer ontvang. Die ou liefde het alweer vervloe, nie? Prijs die Heere daar, hoe lekker. Soos ons allemaal weet, is pastoor dan nog nie meer met ons nie, maar ek wil julle net so'n klein bietjie gerust stel. Niks gaat verander nie. Ons kan hem sien, hy is op lang verlof. Alles gaat dieselfde bly, en ons gaan net voortbou, vir wat hy vir ons geleer het, en nie besig was. Ek meen, hy het baie idees gehad, wat hy mee besig was, en partij wat hy dalk nog nie in plek gestel het. Maar ek geloof en vertrou, die Heilige Gees gaan ons vanmorgen en dier hierdie tydperk lei. Dat is ons nie sal blind staar om te sê, nou wat nou? Nou gaan ons achteruit. Vergeet. Terwyl Koning Jesus op die troon is, sal ons voor hom toe gaan. Want hy is die rots waarop ons staan. En hy is die rots waarop hierdie gemeentiekie van de aard dan, as ons het so kan stel, gaan staan. So moet nie bekommerd wees daarover, dat wat gaan nou van ons word nie. Ek dink vanmorgen, as ek het my gedagte kan doen, dink ek, hy kyk vanmorgen om te sien, of ons hier is, wat doen ons? En ek geloof, hy is blij, om te sien, wat hier aangaan. Ons moet ons nie blind staar, aan die persoon wat hier voorstaan. Want hy was ook net so'n instrument, soos ieder en elk van ons van julle is, was hy ook een instrument in die Vaderse hand. Ons moet nie vast kyk aan die persoon wat hier voorstaan, om te sê, ja, nou is die pastoor weg, nou is alles weg. Hy het die trooster gestuur, soos hy vir Jesus ook gesê, ek gaan vooruit om vir julle plek te bereid, maar ek stuur vir julle die trooster, namelijk Heilige Gees. Jy weet, die Heere is so waarmaker van sy woord, ek kan net so'n klein stukkie van julle deel, vir oulaas van hom, wat hy al het gesê, en wat in die woord staan, moet ons het so opneem, wat julle in my naam vraag, sal ek vir julle gee. En toe hy terugkom van die Kaap, of dit het my gesê, Sakkie, ek sien nie kans, vir wat mag volg nie. Hy sê, voor dit gebeur, moet die Heere my kom neem. En die Heere het opgeneem. Jammer vir die tyd. Maar dit was ons gister, wat hy woorde van my gesê het. En ek is so dankbaar, dat die Heere vir opgeneem het, alles wat is nie hoor nie. Maar dat hy vandag kan glimlag. En wat ons nou gesit het, morgen sal die son weer skyn. Dis so wonderlik. Marlene is hier gereed. Om van nie, kan ek veel vraag van sy dienst in die raam te draai, so vir ek dan ek hier. Al die Heer, die lof, die dank en die bidding vir ons die vanmorgen te skik. Die eer en die dank, my God, vir die gezondheid en die kracht waarmee vir ons die genade gelid. Bevoorrecht is vanmorgen, Heer, om te leer op die leiding van die Heilige Gees. Nu om het graag om daarvan, Heer, alles wat jy toekom sal doen vanmorgen. Elke lof, weet, elke prijs, wat ons van bid. Ook elke een van ons van ziel tot ziel sal beweeg, Heer, dat ons nie vanmorgen vir die Israel as hulle moed verloor te grap te sit nie, maar dat ons oorgevestig sal wees op Jesus en verslitsman, en sal die voetvoere van ons wat vir ons neergeleid in die kerk. Heere, ons dankie vir die tyd wat u om geleen het vir ons, en ons eer u daarvoor, my God, wat u het geweet, wanneer en waar om u te plaas en help u te lei en te rug, in opleiding en voorziening. Ja, dankie Heere dat ons vanmorgen kan terugkijk op een pad van gister en eergister, wat ons net kan sê, Abba Vader,
Want Here, U was altijd teenswoordig. U leiding was altijd daar. U onderschaving was altijd daar. En ons wil voortbouw op dit, by God, gee ons die vermoë daartoe. Skenk vir ons die deursettingsvermoë om vast te hou aan elke belofte van die kostbare woord, totdat U op die regte tyd sal voorsien wat ons behoefte ook al mag wees in die dag en môre. Julle wil en die so vra met die woord sal bedien. Laat die Heilige Gees van Here en vir alles in die lewe sal wees en in elkeen van ons se siele sal wees, sodat ons sal verstaan en sal weet, soos wat ons dat op die woord lees, altyd sal kan beter uitgaan as wat ons ingekom het. Ons dank U tot eer en daarvoor. Here, ook hulle wat die voorstand doen, hulle wat die musiek doen. Dink aan hulle wat siek en ongesteld is. Dink aan hulle Here, Hemelse Vader, en hulle wat hier kom wees en hier is nie. Here, wees vir elke God van naby. En ons dank aan ons eer en daarvoor in Jesus Christus se naam. As familie van die Here Jesus hoe by mekaar te kan kom. En ek het 'n gedagte van die Here ontvang wat ek graag met u wil praat. Ek hou daarvan om 'n tema aan iets te koppel wat ons gedagtes daar kan fokus. En heel eers toe hierdie ou gedeelte lees wat by my opgekom het, is die woord 'n rondloper godsdiens. En ek weet nou nie vir julle nie, maar dink maar 'n bietjie of mense so iets kry. Ek weet nie of hulle so 'n woord kry nie, maar dis wat by my opgekom het toe ek hierdie ou gedeelte lees. En terwyl ons nou hierdie laaste lied so sing en die dinge wat die afgelope week gebeur het, is dit miskien verander die Here die gedagte oor wat hy vanmôre wil sê. Kom ons so by my op by 'n geleentheid voordat ons na die woord van die Here toe gaan. Dink ek so by my dat seker 2000 jaar gelede toe sit die disippels in dieselfde situasie as ons, waar hulle hulle leier verloor. Al verskil was, Jesus het vir hulle gesê, ek gaan weg. En hy lei hulle ook weg, waar hy van hulle weggeneem word. Maar hy gee wonderlike belofte, en hy sê dat hy gaan iemand stuur, en sy naam is 'n trooster. Die Heilige Gees, wanneer hy kom, gaan daar iets in hulle midde gebeur. En hoewel die verlange, die eensaamheid, hy vra wat hulle altyd die geleentheid wat ons het, om terwyl ons by mekaar is, om vir pa te kan vra, Pa, hoe werk hierdie ding, of as jy dalk 'n bietjie onseker is om leiding te kry by mekaar, dit gaan ons mos nou mis, en dis nou die feit dat daai persoon nie daar is nie, maar dis mos nie sonder hoop nie, dit is dat juist die wonderlike hoop van die Heilige Gees, dat Jesus kom en hy sê, dat hy gaan vir sy kerk die trooster stuur, en ons sien, dat hierdie manne en vroue, toe Jesus al haar weggeneem is, kom die engel en hy kom bemoedig, hulle en hy sê, dat luister, dat net so wat julle sien, hy weggaan, net so kom hy terug, julle, en hulle gaan, en hulle onthou sy woorde, hulle gaan wag in die boevertrek, en toe Pinksterdag aanbreek, kom die belofte van die Heilige Gees oor hulle, en hulle kon haar uitstap met 'n visie, en hulle kon verstaan, en Petrus saam op 'n 3000 siele kom tot bekering, omdat die Here sy woord in vervulling laat gaan, en net so, is ons vanoggend as 'n gemeente hier by mekaar, en sê die Here vir ons vanmôre dat hy stuur sy trooster, ons het 'n trooster by wie ons kan gaan wanneer al hierdie vrae wat by ons mag opkom oor hierdie dag, want dit het so vinnig gekom, maar dit laat dink my aan 'n ander geleentheid, net die dag na Jesus se kruisiging, staan twee emeusgangers, vertel die woord, en hulle vertel oor die dinge wat in Jerusalem gebeur het, en hulle vertel oor Jesus wat gekruisig is, die groot profeet, en al hierdie dinge, min weet hulle dat Jesus stap saam met hulle, en hy luister wat hulle van hom sê, en ek wil vanmôre vir u sê, hier waar ons, ook vanoggend glo ek met my hele hart, dat die Here luister wat ons vanmôre vir hom sê, en wat ons het sing, en hierdie liedere wat ons sing, en wat ons sê van Pastor Johan, dat die Here stel belang, en wat sy kerk vanmôre sê, omtrent hierdie dinge, wat sal julle dan nou sê, van hierdie afgelope week, hoe dan nou verder, sal ander vanoggend vra, hoe verder, hoe gaan hierdie gemeente verder vanmôre, en ek wil glo, dat die Here vanoggend vir ons, net soos die emeusgangers, en net soos vir sy disippels, het die Here vanmôre, deur sy trooster, die Heilige Gees, 'n boodskap oor hoe gaan ons verder. En hier wil ek gaan vra, kom ons sluit net die oë so saam. Here, dit is so kosbaar om die woord vanmôre hier te kan hê. Na so 'n lied wat hulle skryf, en wat hulle sê die kosbaarste, wat ons ooit in hierdie lewe kan besit, Here, is om Jesus te kan ken, en om sy woord in ons midde vanmôre te kan hê. En Here, of ons het wil weet, of ons verstand dit kan begryp,
weet ons nie, Here, maar U sê hierdie woord sal standhou vir ewig, totdat alles wat sigbaar is vergaan het. Here, dan sal U woord nog steeds sy krag behou. U woord is kragtig vanmôre om ons te bemoedig en vir ons 'n woord te gee om verder te gaan, en ek wil bid dat U vanmôre daardeur verheerlik sal word en dat U volgens sal spreek en dit vir ons op 'n manier dat ons dit kan verstaan. Ons eer U daarvoor vanmôre in Jesus naam. Amen. Een wat die wat die woord saamgebring het, ek wil graag 'n stukkie lees uit 1 Samuel 12. En ek gaan nou vanmôre iets doen wat ek nou nog nie gedoen het nie. Colette, kom gou hier. Janeman, kom jy gou hier. Jan is nou my seun. En dis meer vir die wat hom nou nie ken nie. En sy meisie, ek gaan hulle vra om vir my hierdie skrifgedeelte te kom lees. Kom gou. Julle gaan sommer net my Bybel uit lees. Ek gaan vir hulle vra. Janeman, ek kan vir my lees tot daar so so by vers 12 van vers 1. En ek gaan nou vir julle sê hoekom ek hulle vra om dit te lees. Lees maar vir hom. Ek kry dit. Jy sê Samuel aan die Here Israel, kyk, ek het na julle geluister en alles wat julle aan my gesê het en die koning oor julle aangestel. En kyk nou, die koning sal voor julle uitwandel en ek het die oud en grys geword en my seun is hier by julle. Ek het voor julle uitgewandel van my jeug af tot vandag toe. Hier is ek, getuig teen my voor die Here en voor sy gesalfde. Wie sê bees ek geneem het en wie sê esel ek geneem het en wie ek verdruk of haar behandel het en uit wie se hand ek omkoopgeld aangeneem het om my oë daarmee toe te maak, dan sal ek dit aan julle teruggee. En hulle antwoord, jy het vir ons nie verdruk of ons hart behandel nie en uit niemand se hand iets aangeneem nie. Daarop sê hy vir hulle, die Here is getuie teen julle en getuie is sy gesalfde vandag, dat julle niks in my hand gevind het nie, en hulle roep, hy is getuie. Verder het Samuel aan die volk gesê, getuie is die Here wat Moses en Aaron voortgebring en julle vaders uit Egipte land laat optrek het. Gaan staan dan nou, dat ek met julle gerig kan hou voor die aangesig van die Here oor al hierdie regverdige dade wat die Here, wat hy aan julle en julle vaders gedoen het. Nadat Jakob in Egipte gekom het, julle vaders die Here aangeroep het die Here Moses en Aaron gestuur en hulle het julle vaders uit Egipte gelei en hy het hulle op hierdie plek laat woon. Maar hulle het die Here hul God vergeet, daarom het hy hulle verkoop in die hand van die Siraars, die leeroweristes van Hasor, in die hand van die Filistyne en in die hand van die koning van Maal, wat teen hulle geveg het. Toe het hulle die Here aangeroep en gesê, ons het gesondig, want ons het die Here verlaat. En die Baraals het, groot woord, Astartes, Baals en die Astartes, gedien, maar red ons nou uit die hand van ons vijande, dan sal ons u dien. En die Here het Jubalie en Bedan en Jefta en Samuel gestuur en julle uit die hand van jou vijande rondom gered, so dat julle veilig gewoon het. Maar toe julle sien dat Nahas, die koning van die kinders van Amon, teen julle aankom, het hulle aan my gesê, nee, maar die koning moet oor ons regeer, terwyl die Here julle God, toch julle koning is.
verdreig. Hier is hy dan nou die koning wat julle uitgekies het, wat julle begeer het, en kyk, die Here het die koning oor julle aangestel. As julle maar die Here vrees en hom dien en dan sy stem luister, na die wederstrewig is teen die mond van die Here nie, en julle self sowel as die koning wat oor julle regeer, die Here is die julle God maar volg. Maar as julle nie na die stem van die Here luister nie, en wederstrewig is teen die mond van die Here, dan sal die hand van die Here teen julle wees, soos teen julle vaders. Gaan dus staan en kyk na hierdie groot saak wat die Here voor julle oog gaan doen. Is dit die koring goed stryd van vandag nie? En ek sal die Here aanroep dat hy donderslae en reën gee, wat dan weer dan en sien dat dit in julle kwaad groot is wat julle in die oog van die Here gedoen het, deur die koning vir julle tot te begeer. Toe het Samuel die Here aangeroep, en die Here het donderslae en reën op die dag gegee, sodat die hele volk baie bevrees geword het, en vir die Here en vir Samuel. Daarom het die hele volk vir Samuel gesê, bid tot die Here en God sal vir julle knegte, dat ons nie sterf nie, omdat ons by al ons sondes nog nie kwaad gedoen het, deur die koning vir ons te begeer. Toe sê Samuel vir die volk, wees nie bevrees nie, julle het al hierdie kwaad gedoen, maar wyk nie van die Here af nie, en dien die Here met julle hele hart. En julle mag nie afwyk nie, want dan gaan julle egter nietige afgode aan wat nie kan help of red nie. Omdat hulle nie nietighede is. Want die Here sal die volk ter wille van sy groot naam nie verwerp nie, omdat die Here behaag het om van julle vir hom en die volk te maak. Ook wat my betref, dit is vir my dat ek teen die Here sou sondig, dat ek sou ophou om vir julle te bid, maar ek sou julle in die goeie weg onderrig. Vrees nie die Here en dien hom getrou met julle hele harte, want kyk wat groote dinge hy by julle gedoen het. Maar as julle ooit verkeerd handel, sal julle self sowel as die koning omkom. Baie dankie. Dank u wel. Geliefdes, ek wil vir u sê dat die woord van die Here is nie geseend is een mens wat die Here se woord lees. Geseend is hulle wat die woord van die Here hoor. Geseend is hulle wat die woord van die Here bewaar. Geseend is hulle wat die woord van die Here doen. Ek wil vir u sê dat weet u baie kere op klein maniere, soos om iemand net in staat te stel om die Here se woord te kan lees vir ons vanoggend. Stel ons vanoggend mense beskikbaar wat vir die Here iets kan doen. Baie keer dink ons is so groot dinge wat ons vir die Here kan doen. Jy kan vanmôre net 'n stukkie lees vir jou medebroer of suster. Jy kan in 'n oue huis net ingaan en net 'n stukkie lees vir iemand wat nie meer kan sien nie. En so kan jy vir God diensbaar wees. Baie keer wil ons almal predikante wees, maar dit werk nie so nie. Ons kan diensbaar wees. En vanmôre, as jy in God se woord glo, sê hy, as jy daai woord vat, die tydjies, ons dink baie keer daai 5 minute wat jy vat, en jy vat en jy in stilte tyd loop, lees jy God se woord, kom daar 'n seën oor jou lewe, wat die Here beloof. En as jy dit vat in jou eie maak, sal die Here vir jou iets groot doen, en jy sal besef, dat luister, dat God se woord het ewig krag, want dit is so. Dis hoekom ek lief daarvoor is, my, ons kom uit die gemeenteheid van Grawe Loop uit, waar ons gewoonte was, dat iemand anders, ons het sommer die kinders opgelyn, en dit het nou niks te doen, om te kyk of hulle kan lees nie. Hier sit klomp onderwysers in hierdie gemeente, soos ons, en dis meer goed. Dis nie om te kyk of julle werk doen nie. Dis nie oor hoeveel spelfoute hulle maak, of leesfoute hulle maak, of wat sy leespoed is nie. Dit het niks daarmee te doen. Dit het te doen dat die seën van die Here oor ons kinders en oor ons lewe kan kom. En ek wil vanmôre vir u praat uit hierdie gedeelte dierbaar is. Ek wil vir u vanmôre sê dat weet u die agtergrond van hierdie gebeure is dat Samuel is besig en hy die volk bymekaar geroep en hulle het so pas vir Saul as koning aangestel omdat die volk dit van die Here gevra het. Maar hierdie volk sit met 'n probleem en dit is hulle word beleer deur die Filistyne. En hierdie nuwe koning, ons sien ook sommer onmiddellik net na hierdie geleentheid, die eerste toets wat voor hierdie koning Saul kom, slaag hy nie die toets nie. Want hy kan nie wag vir Samuel om te kom nie, want hy raak bang en sy manskappe begin van hom al wegloop. Dit was die omstandighede hier. Maar hy staan dan vanmôre hier voor die volk en weet jy hier waar is en hy het 'n boodskap. En hierdie volk kom op 'n punt waar hulle ook vra, seker soos vanmôre, hoe verder?
Hoe kom ons hier deur? Want die woord van die Here sê hierdie Filistyne was soos sprinkane van die woestyn, soos sand van die see. So baie was hulle. Ek dink hy praat by 'n gemeente van iets soos 2000 of 6000, sorry, 6000 perwans. 'N Geweldige groot leermag wat hulle beleer. En wat doen ons verder? Maar weet die dierbares, tussen hulle is 'n man van God, die profeet Samuel, wat is hulle groot geword het en jy moet onthou Samuel is op ouderdom van 2 jaar uit sy ma om van die Here af gebid en het sy hom loop afgee daar in die huis van die Here en raak hy saam met sy volk groot, sê hy noem hier in die skrif, my kinders is tussen julle, so dis nie dat Samuel onbekend is nie, maar hy word groot tussen hierdie volk van Israel. En kom hy op 'n dag waar hy merk, waar hierdie volk nie weet verder nie. En weet nie wat sê van my, dat hulle nie geweet wat om verder te doen nie. Is dat hulle kom en hulle begin soek. Hulle vertroue in 'n mens. En hulle sê ons soek nou 'n koning. Die Here is nou nie meer vir ons genoeg nie. Ons soek iets wat ons kan raak. Ons soek iets wat ons kan sien. Ons soek iets wat ons kan tas. Ons kan soek iets wat soos ons lyk. En dierbares, weet nie, dis nie so verregaande om te dink dat ons baie keer as mens het ons hierdie selfde ou patroon oor en oor van ons wil 'n ding sien voordat ons glo. Ons wil 'n ding ervaar voordat ons dit beleef en dit ons eie kan maak. En sit hulle met hierdie probleme en Samuel kom. En dis my kosbaar dierbaar is wat ek sien wat hier gebeur. Maar hierdie volk kom op 'n plek waar hulle kan vorentoe gaan. Al het hulle 'n koning. Want hulle het 'n sonde in hulle midde. En ek wil nie vanmôre praat oor die sonde in hulle midde nie. Maar wat hulle sonde was dit was verkeerd in die oë van die Here. Hoewel God dit toelaat dat hulle 'n mens bo God verkies. Dit was hulle sonde. Dat en in vandag se tyd waarin ek en jy leef, die oomblik wat jy God verruil vir enige iets anders wat aan hierdie aarde of hierdie skepping, want God het alles geskep. En die skepping kan tog nie hoër wees as die God wat dit gemaak het. As ons daai orde omdraai, sit jy net met 'n probleem en het God 'n probleem daarmee. En wil ek vir jou vanmôre sê dat jy kan in jou persoonlike verhouding, in jou verhouding met jou man of vrou, jy kan in jou verhouding met jou gemeente, jy kan miskien by die werk, jy kan dit deurtrek waar toe. Maar die oomblik wat jy God begin verruil vir iets waaraan jy jou hoop stel, is daar 'n sonde in jou lewe? Want God sê in sy wet, hy sê hy is 'n jaloerse God. En hy deel sy eer met niemand. En dis die probleem waarmee die volk hier staan. Hulle kan nie, hulle sit met die realiteit van die vyand om hulle. Hulle sit met die realiteit van ons kan nie vorentoe nie. Want iets verhinder hulle. Hulle het vrees in hulle binne. Maar hulle het Godsman tussen hulle. Wat met hulle kan kom praat. En ek wil graag 'n oomblik fokus op wat sê Samuel. En onthou Samuel, die woord Samuel se naam beteken God antwoord gebed. Dis wat dit beteken. Dis 'n man wat eintlik sy naam dra en sê elke keer wat hulle sê Samuel kom hier, dan sê dan bevestig dit, verklaar dit eintlik dat God is een wat gebed antwoord. Samuel is 'n draer van 'n boodskap dat God kan 'n mens se gebed antwoord. En hier staan Samuel in hulle midde. En net sodat hulle kan glo dat daar 'n God is. Sê, dit is mos nou oestyd. Want dit was die oestyd. En wat die gewoonte was van die Filistyne is hulle kom dan kom oes hulle nou al hulle koring af. En die volk sit sonder kos. Inteendeel die woord van die Here sê by daai geleentheid, hulle het eers reg wapens gehad om mee te veg. So onderdruk was hulle deur hierdie Filistyne. Hulle moes oorgaan om hulle goed te laat skerp maak, hulle bloed te laat skerp maak daar by die Filistyne. Dis die omstandighede. God se volk in ballingskap hier in 'n vreemde land onder die juk van Filistyne van die vyand. En ons vyand in hierdie wêreld is mos nie mense nie. Dis mos nie jou boetie of jou suster of pastoor of die gemeente of die wêreld. Dit is nie teen vlees of bloed nie. Ons stryd is teen 'n vyand wat die woord sê, sy naam is die duiwel. Dis jou opponent, dis jou vyand, nie ons hier by mekaar nie. En dierbares, weet jy, wil ek vir u sê dat die woord van die Here sê vir my by hierdie geleentheid saam Samuel. Hierdie man wat sê dat God antwoord gebed, wat eintlik die boodskap draer hiervan is. Kom en hy sê maar net dat jy kan glo. Dis oestyd nou. Ek gaan die Here vra dat hy vandag vir ons donderwolke weer lig stuur, reën sal stuur nou. Om van nie. En hy gaan en hy bid.
En onmiddellik stuur God die reën. Onmiddellik stuur God die weerlig. Onmiddellik stuur God net wat hy vra. Want God antwoord ons gebed. Is dit nie so nie? God antwoord ons gebed. Hy het gevra en God het dit gegee. Maar hier binne terwyl hy praat, kom hy en hy sê vir hulle, weet julle, dink 'n bietjie terug. God moes vir Aaron en vir Moses stuur omdat julle pa wat 400 jaar in Egipte land daar onder die farao's gebly het omdat God het gehoor dat julle kry swaar. Julle pa hulle kry swaar. En God stuur die twee manne en hy lei hulle uit. En hy kom en hy sê en net daarna, toe vergeet julle die Here. Toe moet God en hy praat daar van Seribaal. Dis een woord wat Jan nou gesukkel het om. Seribaal is eintlik Gideon, nie? Dit was sy ander naam. Hy moet vir Gideon stuur, hy moet vir Jefta stuur. Hy moet al hierdie Samson, al hierdie rigters moet hy oprig. Want die Filistyne verdruk hulle nou weer, want hoekom? Hulle luister weer nie na die Here nie. Hulle loop rond agter vreemde afgode aan wat nie kan help. En hier staan hulle nou, en hy sê hulle tydperk van rigters. En hier is ons Samuel. En hier doen hulle nou weer een sonde. Hulle sit nou weer een probleem, dat hulle soek nou een koning. Iemand wat hulle kan sien. En God moet nou weer vir Samuel stuur, om nou weer met hulle te kom praat. En toe hierdie volk besef, en daarvan toe nou, die dag, een bekering plaas by die volk, want hulle sê, Samuel bid vir ons. Ons het een groot sonde teenoor Here begaan. En Samuel kom en hy sê vir hulle iets wonderlik. Hy openbaar God se hart. Hy sê, weet jy, dat al het julle hierdie sonde begaan, weet julle wat? Dat dit is God se begeerte om vir hom 'n volk te kan verkry. Dit is God se hart, dit is God se begeerte. God gaan julle vergewe, God het julle vergewe. En hy sê vir hulle iets interessant genoeg oor hierdie pad wat nou vorentoe moet loop. Wat, en hy sê vir hulle 5 dinge. En dierbare, ek wil vanmôre vir u sê, vanoggend, vir ons as 'n gemeente glo ek, iemand wat dalk met onsannigheid in sy huis sit en vra dat Here, die vraag, Here, hoe beweeg ons vanmôre vorentoe? Vir hierdie gemeente en sy leierskap en die gemeentelede verbonde hieraan. En vra, het God vanmôre deur Samuel 5 dinge wat hy vir hulle sê. En hy sê, ek sal nie teenoor die Here sondig deur op te roep vir julle te bid nie. Hy sê heel eers, sê Samuel vir hulle, weet julle hierdie God wat nou die reën gestuur het? Julle het hom gesien, hy lewe vanmôre. Ek vra hom, daar is nie wolke nie, die reën. Hier is die weerlig. Julle sien hom. Julle kan met julle oë aanskou, want dis hoe ons ding. Ons sien dit nou. Hy sê, nou openbaar hy heel eers, openbaar hy God se hart, en hy sê, weet jy, God het 'n begeerte om vir jou en vir my vanmôre as sy volk. Want so lief het God die wêreld gehad. So dat elkeen wat in hom wil glo, nie verlore hoef te gaan. Hy stuur sy seun Jesus, so dat ons kan lewe en dit in oorvloed kan hê. Dis God se hart. Hy openbaar God se hart hier. Hy sê maar van wat my aan betref. Hy sê, ek sal nie sonde doen om op te hou vir julle bid nie. Al is julle verkeerd, ek sal vir julle bid. En hy sê die tweede ding. Hy sê, ek sal julle leer omtrent die regte weg. En weet jy dierbare, as ek en jy het eendag, hoekom jy heel waarskynlik hier sit, is iemand het eendag vir jou die evangelie verduidelik, sodat jy Jesus aangeneem het. Kan jy dink gou, en dis jou en my roeping vanmôre, wanneer ons hier uitgaan, dag vir dag, as ons roeping nie vergeet, staan jou roeping basis op 3 dinge vas. En hy sê, Matteus 28 vers 19, dis die boodskap waarmee Jesus ons uitstuur, gaan dan heen, en maak disciples van alle nasies, alle mense. Jy pick and choose nie, alles wat jou pad langs kom. Maak 'n disipel vir Jesus van hulle. Hy sê, doop hulle, en dan leer julle. Dis die selfde wat Samuel hier besig is. Hy is besig om vir hulle te leer. En hy sê vir hulle, ek gaan vir julle vertel, ek gaan julle onderrig in die regte, en 'n goeie weg. Want jy weet hier wat is, wat nogal kosbaar vanmôre is, daar is 'n weg wat vir 'n mens reg lyk, sê die woord. Maar die uiteinde daarvan is die dood. En ek wil vir jou sê, daar's 'n weg wat vir my, wanneer is 'n weg vir my reg? Want dit vir my altyd lekker is. Is dit nie so nie? Vir jou, wanneer is die pad nou lekker? Wanneer ry jy nou lekker pad?
as die pad lekker glad is, daar is nie jou gate, daar is iets. Maar nou praat hy, sê, dis nie hoe God se weg altyd is, hy moet ook reg wees. Met ander woorde, jy wil sê, dat ja, Here, ek sal het graag so wil hê, maar weet jy, as dit teen God se woord is, is dit nie die regte pad nie. En as kind, het ons altyd hierdie beeld gehad van hierdie breë pad, wat die verkeerde pad is, en hierdie smal padjie, wat nou die regte pad is. Hoekom is God se pad altyd so smal, en vol kinkels, en draai en moeilik? Maar dis precies, wat hy kom, hy sê, Samuel sê, ek gaan nie vir julle vertel van 'n pad, wat jy wil hê hoe jou pad moet wees. Ek gaan jou vertel wat die regte pad is, en wat 'n goeie pad is. Wat beteken, wat is so goed van hierdie pad? Dit bring die beste uit ons uit. Dit het die doel om, laat dit met jou goed kan gaan, op hierdie pad. So daai ou smal paadjie wat die Here vir jou vat, die pad wat jy twyfel en dink, dat die Here is ontrou. Die Here wil vanmôre vir iemand en vir ons sê, die pad wat ons vanmôre nie verstaan vorentoe nie, God, het hy, Jesus dan nie in Johannes gekom en gesê, wie is die pad? Wie is die weg? Wie is die waarheid? Wie is die lewe? Wat kom Jesus toe hier lewe? Hy sê vir die vrou wat in sonde betrap is, hy sê vir haar, genade. Hy sê vir haar, hy wys na die pad, hy sê, dat hy sê, ek vergewe jou. Jy is vergewe. Gaan. Maar hy vertel haar die waarheid. Jy moet nie verder sonde doen. Wat sê Samuel hier vir die volk? Hy sê, dat weet jy, God het jou nou vergewe. Alles rond. Maar moet nou nie weer van die Here af weggaan, anders gaan jy vind dat die hand van die Here is teen jou. En weet jy nie waarom ons dit nie hoor nie? Ons wil nie hoor dat God is 'n pa wat party slaag uitdeel. Ons wil dit nie hoor nie. Met 'n kind van God moet dit altyd goed gaan. En die oomblik wat God begin slaag uitdeel, en die oomblik wat God 'n bietjie begin tig onder ons, oomblik wat God 'n bietjie begin laat jy die gevolge van jou besluite begin voel aan jou bas, dan voel ons God is nou disloyaal. En nou is die pad nou nie meer die regte pad, die dalk het ek 'n verkeerde pad, nie, jy is op die regte pad, want God se pad lyk so, hy moet ons reg hou. En die Here sê, maar weet jy, hierdie pad, sien ek iets kosbaar, wat Samuel vir hulle sê, 5 dinge, hy sê die eerste is, vrees die Here, kind van die Here vanmôre, vrees die Here, en weet jy, as jy dit loop lees, wat beteken die woord vrees, dan kom een mens met hierdie idee van een slaaf, van een slaaf wat hom moet onderwerp. Respekteer die Here, onderwerp jou aan die Here, vrees die Here. Moet nie bang wees vir die Here om na hom toe te gaan nie, hy nooi jou uitkom, hy sê maar vrees die Here. Wees ondergeskik aan die Here, stel jouself op die plek waar jy kan hoor wat hy vir jou wil sê. Dis belangrijk, want ons sal moet hoor wat die Here vir ons nou sê. Wat moet nou gebeur? Die tweede wat hy vir my iets sê, is hy sê, dien die Here. Dien die Here. En met ander woorde nie, soos 'n slaaf, sy oog op sy meester is, met ander woorde om hom te behaag, om haar te behaag, sy slaaf, of hoe sy huisheer te behaag, alles wat hy vir jou sê, hy slaaf is haastig om het te loop doen, praat nie teen, is nie onwillig nie, doe nie sy eie ding nie, besluit nie hoe en wanneer hy dit een dag sal doen, ek sal het loop doen, maar wanneer dit my pas, nee, dit werk nie in die huis van een slaaf, van een huisheer, wanneer hy sê nou, dan sit nou, dan moet jy dit doen. Die tweede wat Samuel vir hulle sê is, hy sê vir hulle, hy geef hulle die raad, hy leer hulle omtrent die weg van God, hy sê, dien dan die Here ten minste, doen wat hy vir jou sê onmiddellik, luister wat hy vir jou sê, voer dit uit wat hy vir jou sê, dien die Here. Die derde wat hy vir hulle sê is, hy sê, luister na die Here, luister na die Here. En die eerste is, weet jy, nou kom die woord by geleentheid, hy sê ons het ore, maar ons hoor nie. Ons, by geleentheid sê die woord, ons ore word stomp, dat jy nie meer hoor en onderskei, tussen die stemme wat daar by die kant. En God kom vanmôre en hy sê, ons sal moet goed luister, na Godse bevele, luister na wat die Here van jou in die tyd sê. Die vierde wat hy vir my sê,
As hy sê, moenie verder strewig wees teenoor die mond van die Here nie. Wat sê dit vir jou en vir my? Wederstrewigheid, dierbaar is, en dis hier waar rondloop godsdienst kom. Wederstrewigheid is om rond te dwaal, rond te soek, rond te loop. Dis loyaal te word teenoor Godse werk en teenoor die Here. Wederstrewig, rondloop godsdienst. Daar waar jy hulp op ander plekke loop soek, daar waar jy na ander se raad loop luister, daar waar jy op 'n ander plek jou hulp vanaan wil opsoek, in plaas om net na die Here toe te kom. Hy wat 'n plan vir jou lewe het. Hy sê wederstrewig teenoor die mond van die Here. En weet jy wie is die mond van die Here volgens? Die mond van die Here is jou medebroer en suster. Wat die Here kan gebruik om met jou te kom praat en met my te kom praat oor een of ander ding wat ons opmerk of en dis waar teregwysing heel waarskynlik die bediening van teregwysing ook kan inkom om te sê maar letterlik en ek sê vanmôre toe ons daar staan en almal kom so op na die huis dierbaar is hierdie is die huis van die Here waar jy op jy jou kinders reg is dit mooi om daar in die winkel jou kind reg te help en jy slag vir hom nou 'n goeie pak slaag daar is dit mooi so werk dit so wanneer gee ons pak slaag en ons gaan ons tromp, omdat ons nou daar nie openbaar slaan. Maar wat doen jy? Wat doen ek? Ons wacht tot dat ons, of wat sê, wacht tot dat ek by die huis kom. Help vir my. Het pa nie baie so gesê? Het ma nie baie so? Nee, die oupingster mense het vir jou hier om die draai gevat, hier by die kerk, jy bou dit gebrand, jy het snik hier in die kerk gesit, en jy het verstaan, hou was jy uit, die oordeel was gevel onmiddellik. En daar was hy gedreig, ons gaan wacht op by die huis nie. Maar as ons dan nou toch wil wacht op by die huis, waar is my in jou huis? Waar moet jy getig word vanmorgen? As die Heere vir jou wil tig, vat hy jou nie ook huis toe nie. Amen. Vat die Heere jou nie ook huis toe vanmorgen nie. Dierbaar is, as die Heere vanmorgen nou vir jou iets sê, wat tot jou hart spreek, is dit nie die Heere wat vanmorgen dier broer Nico, of dier Omfani, of dier Om Jaap, of dier wie ook al wat hier so gebruik. Is dit nie hoe God? Moet dit nie hier gebeur nie? Ja, ons snik saam. Ek sê baie kere, as daar klaar pak slaag gekry het, dan gaan ma daar een kan duil, as jy daar by haar kom, maar sê oor hierdie pak slaag wat sy uitgedeel het. Haar hart is net so stik en so lyker. Maar sy doen dit omdat sy lief is. Dis hoe God ook werk. En weet jy hierbaar as ons gaan mekaar, volgend as gelovig is, hier reg help, en dit gaan belangrik wees in die tyd wat vir ons voorlê, om mekaar hier reg te help, in die huis van die Here, maar nie daar op straat nie. Dis nie mooi daar in die winkel nie, dit hoef nie daar buitenkant te wees nie. So verdra toch maar, as die Here hier in sy huis dingetjies doen, om met ons reg te help, want sy weg is altyd goed, positief, om vir ons op te bou. Die laaste wat Samuel vir hulle sê, die vyfde ding is, hy sê, volg die Here. Volg die Here. Dit beteken, gaan agter hom aan. Loop soos wat hy loop. Maak soos wat hy maak. En nou wil ek terugkom na Matteus 28 vers 19. Hier waar is iemand, die Here gee vir jou, en ek en jy het geen ander opdrag. Wat hy het nog nie weer teruggekom, en 'n ander opdrag gegee. Hy sê, wat ek en jy moet bezig wees, net drie ding, maak disciples, doop hulle, leer hulle. Ok, ons sê dit so, dit is ons boodskap. Nou sit jy vanmôre hier, nou vraag ek vir jou, is jy een disciple van Jesus? Het jy jou laat doop? Hoekom stel jy uit? Jy wil iemand anders van die Here vertel, maar jy self het dit nog nie gedoen. Jy wil iemand anders vir die Here wen, maar jy dit self nog nie gedoen. Jy sit met 'n klomp redenasies oor wat mense jou vertel. Dis God se manier, dis sy pad. Hy sê, laat jou doop. Die derde is, hy sê, laat jou leer. Vraag vir jou vanmôre, kan jy, is jy nog leerbaar? Is jou gees nog oop om geleer te word? Is ons oop om by mekaar te kan leer? Of het ek te oud geword, en niemand kan my niks meer leer. Dis wat Samuel vanmorgen vir sy volk kom.
En hy sê, as julle dan nou voorspoedig wil wees, doen hierdie vyf dinge. Ek wil vir môre vir die gemeente sê, as ons in gemeente voorspoedig wil wees, kom, laat ons vanoggend hier voor die aangesig van die Here daar, God ken jou gedagtes, hy ken jou hart, hy weet precies, jy hoef nie eers om ja te sê, jy hoef op elke ding, ek kan ook hier vra, is die Here ons getuie? Dan roep julle uit, ja, die Here is ons getuie, so het hulle uitgeroep, amper soos aan die hof, sweer julle op die Bybel hand, op die Bybel regterhand in die lig, sweer julle voor God, ja, sweer voor God, wat sal, maar God ken jou hart vanmorgen, en hy sê, kom ons neem dan vanmorgen as een gemeente, daai situasie in jou lewe, jy vraag, Here, hoe beweeg ek hier van naar voren toe, wat moet ek nou verder doen, hoe kom ek uit hierdie penarie uit, Here, dan sê die Here vir jou vanmorgen vyf dinge, hy sê, vrees die Heer, hy sê, dien die Heer, wees soos 'n slaaf, ondergeskik, dien die Heer, derde, luister na die Heer, luister na die Heer, derde, moet nie ronddwaal nie, moet nie wederstrewig wees nie, moet nie rondloop godsdienst, moet nie soos die wereldse godsdienst daar by die gaan, wees loyaal, die laaste ene, volg die Heer, maak soos wat hy gemaakt het, dit as hy woord sê, jy bid vir die sieke, dan bid jy vir hom, as die woord sê, dat jy moet na die Heere toe kom met jou probleme, dan kom jy na die Heere toe met jou probleme, net soos een kind, net soos wat dit daar verstaan, dit is nie moeilik nie, dit is hoe God met ons wil werkvol, en weet jy wat, Samuel sê vir hulle twee dinge, amper soos hy Ebal, en wat hulle is die ander berg op van nie, Ebal en Geresim, op die een berg Geresim was die seën van die Heer, op Ebal was die vloek van die Heer, en altyd werk dit so, hier staan Samuel, hy sê, as julle doen wat die Heer sê, as julle hierdie vyf dinge, as julle die pad, ek hou vir julle nou die regte en een goeie pad vir julle voor, as julle dit loop doen, hy sê, sal jy vind dat die Heer se hand saam met jou is, God beloof dit, sal jy beleef, God sal saam met jou wees. Maar as jy sou besluit om na die Here se woord nie te luister, sal jy vind dat die Here se hand teen jou is. Want die Here, dis 'n netheids mens beginsel, hy sê, as jy 'n vriend van die wêreld wil wees, as jy jou ore wil uitleen vir die wêreldse beginsels, as jy jou ore wil uitleen oor wat mense sê, gaan jy bevind dat jy op hulle pad loop, maar jy gaan God se pad mis, want jy sal vind, dat as jy vriend van die wereld, as jy altyd in guns wil wees by mense, mag jy bevind dat jy in onguns by God is. En dis waar. En ons sê dit baie keer, Samson het beleef, en ek en jy as 'n Pinksterkind, ek wonder of ons verstaan wat Pinkster is. Altyd. Maar Pinkster mense kan dalk bevind, dat die wereld aan buitenkant meer Pinkster is as ons. En ons kan ons krag verloor, as ons nie meer doen wat die Here van ons verwag en sê nie. En ek wil maar net vanmorgen vir julle bemoedig met hierdie woord, om te sê, hoe verder, die Here geef ons een pad volgend, hy sê, Jesus is die weg, Jesus is die waarheid, het is goed, het is recht, het is die waarheid, en hy is die lewe. En as ons om kies vanmorgen, stap hy saam met ons hierdie pad, hy is die hoeksteen van hierdie gemeente, hy wil die fondament bly, en as ons op hom bly, en ons maak seker dat dit wat ons bou, en dit wat ons hier vanaf voren toevat, sal niks buiten sy wil beweeg nie, want as 'n fondament, niemand kan 'n nuwe fondament lê nie, Jesus is die fondament, en jy kan maar 'n bouer bevat, as hy op daai stuk sement gaan, en hy sou nêrens rondkyk nie, hy bly net op daai fondament, wanneer hy klaar is, sal hy huis lyk soos dat die argitek wat dit beplan het, gebesluit het hy moet wees, want hy op sy fondament geblei, maar as jy begin rondkyk, mag jy bevind dat jy later nie meer op die fondament is, dan doen jy jou eie ding en dan werk jou goed nie uit nie, want hy het geen fondasie nie, en wanneer die wind kom, en wanneer die weer kom, wat sê die jou verhaal, dan val alles plat, want hy het geen fondament onder hom. Hierdie gemeente is nie sonder 'n fondament vanmorgen. Pastoor Johan was deel van ons, hierdie gemeente, elke ene, is soos 'n lewende steen, binne 'n muur ingebou, ons is 'n lewende huis vir die Here,
En hierdie gemeente moet begin lewe. Ons moet lewe voor die aangesig van die Here. Ons moet lewe saam met mekaar. Ons moet verhoudings bou saam met mekaar. Ons moet vrede maak met mekaar wanneer ons fouteer, maar in die huis van die Here wil die Here sy seën gebied en wil hy moet dit so wees. Mag die Here sy woord vanmôre wonderlik sien op sy plek in die nagmaaltafel kan ons voortgaan of. Hiermaar as die woord van die Here sê dit aan die laaste nag waarin Jesus verraai is, het hy saam met sy disippels aan tafel gegaan en het hy die brood geneem en hy het gebreek en hy het gebid daaroor. En hy het ook so die wyn geneem en hy het dit bedien en hy het vir hulle gesê dat dit is die nuwe testament in sy bloed. Dit is 'n nuwe verbond, dit is 'n nuwe, hy gaan iets nuuts doen. En hy sê dit is sy liggaam wat vir ons gebreek word. Hy lig hulle in presies waartoe hy op pad is. Hy lig hulle in dat hy gaan nie weg om vir altyd weg te bly nie. Want hy gee hulle die belofte dat hy kom weer. En ek wil vanmôre vir u sê, dierbares, dat weet jy hierdie tafel vanoggend. Met dit wat hierdie afgelope week gebeur het, verkondig vanoggend dat die Here 'n belofte gemaak het vir die kind van God. Dat daar is 'n tafel in die hemel berei. Dat as ek en jy volhard, soos wat Paulus kom, hy sê ek het die pad van die lewe het ek geloop. Ek het hom gehardloop. Ek het die wedloop het ek volëindig. Ek het die geloof behou. En nou lê vir my voor die kroon wat vir my weggebeer is wat die Here Jesus beloof vir die wat dit in geregtigheid tot die laaste maak. En hier waars ek ook vir u vanmôre sê, ek glo dat God het 'n plan. Meer, dit is my en jou geleentheid volgens om aan die Here die lof en eer te bring te midde van wat rondom ons gebeur en te midde van wat in hierdie dorp en wat die ekonomie en wat die koerante en die televisie vanmôre sê. Hierdie is vanmôre elke keer wanneer ons op 'n nagmaaltafel hierdie wyn, wanneer jy vanmôre hierdie wyn en hierdie broodjie neem, wil ek vanmôre vir jou sê, dink tog daaraan dat Jesus sê, daar kom 'n dag wat ons saam met almal wat so weggeneem word aan tafel sal wees en wat ons weer mekaar sal sien en vir Jesus sal sien soos wat hy is. En ek glo nie daar sal daai dae enige vrae meer wees nie. Ek hoor baie keer van nie dat mense sê ek sal graag vir die Here eendag dit wil vra. En dis hoe ons vandag dink as mens hier in hierdie tydelike lewe. Maar die woord van die Here sê daai môre wanneer ons by Jesus kom sal ons hom sien. Ons moet verstaan. Jou gedagtes, hierdie jou aardse denkerigtings, daai goed wat vir jou so 'n vreeslike probleem is, sal weg wees. Want dit sal soos mis oor die son wees in sy heerlikheid waar hy aanblik word. Ek wil vanmôre bid dat jy uitnooi, neem deel. Wees die Here hiervan. Jesus kom vanmôre en dis sy belofte. En hy sê dat so dikwels as wat julle dit doen, herdenk julle die dood van die Here Jesus. Hierbaar is wat jy vanmôre hierdie broodjie neem, hierdie nagmaal wyn drink, wat ek jou vanmôre sê, as jy 'n getuie vir Jesus, en wanneer jy hier uitgaan, gaan leef dit, dat hy jou lewe verander. Moenie skaam wees oor wie jy is. Verklaar dat jy kind van God is, man. Verklaar dat die Here jou vrygemaak het. Verklaar dat jy vanmôre deel is van sy groter plan. Sodat wanneer jou dag kom, dat ons kan gaan en dat ons vir mekaar kan tot sien sê. En ek wil vir u sê dat wanneer ons tyd verby is, die skrifgedeelte van gistermôre, dat ons lewe is soos gras, ons lewe is soos 'n blom van die veld. Maar weet nie hier waar ons moet ons nou 'n plant ken, jylle wat in die veld groot word. Wat is die doel van 'n plant? Om saad voort te bring. En so is jou en my lewe, dat ons bring saad voort. Christus saad, wat koninkryk saad deur ons lewe. Maar wanneer ons wat ons het, wat ons van die Here ontvang het en wat die plan van die Here vir ons lewe gehad het. En dit, want jy kan niks gee wat jy nie van die Here ontvang het. En wat jy saam geskiet het in die Here se oë in sy koninkryk. Dan is jou tyd verby. Dan gaan jy na die Here Jesus. En dan sal ons sien die vrug wat opkom uit daai saad. En daarom sal ons kyk, in die hemel kyk,
wat gaan ons maak met die saad wat pastoor Johan in hierdie gemeente gesaai het in die 54 jaar wat die Here ons gespaar het, ook sy ander gemeentes, deur sy vriendskap, deur sy bediening en vir die tyd wat die Here ons vir mekaar leen. Wil ek sê die saad wat ons in mekaar saai, God kyk wat doen ons met daardie saad, want jy sien die Heilige Gees maak dit nou. God laat het groei op sy tyd, maar ek en jy moet verantwoordelikheid aanvaar vir hierdie saad. Want wat is ons verantwoordelikheid? Dat die grond moet voorberei wees. Ek moet met 'n oop gemoed, met 'n leersaamheid kom, sodat God vir mens kan doen. En mag die Here dit vorm.